Goeiedag leerders en baie welkom by aanbieding 3 van week 18 tot 25 Mei. Ons is nou so halfpad met die weekse werk. Ek hoop julle het julle hersiening eerste gedoen en toe aanbieding 2 ook gekyk en ek glo en vertrou julle het reggekom om daai inkomste en uitgawe staat te voltooi. Asseblief ek sê weer eens as julle enigsins sukkel, as julle enigsins iets nie verstaan nie, e-pos my en ek gaan julle dadelik probeer beantwoord en julle probeer help en in die regte rigting probeer instuur. So kom ons begin met hierdie week of met aanbieding 3 se les dan. Reg, ons gaan hierdie met hierdie les gaan ons 'n bietjie kyk na rekeningkundige begrippe. En wat ons nou vandag gaan doen is met hierdie les en die uitkomste wat ek hier wil bereik is, ek wil kyk of julle die verskil kan ken tussen die volgende. Kom ons kyk wat is dit? Bates, laste, inkomste en uitgawes. So ons gaan nou kyk na Bob die loodgieter se finansiële rekords, reg? En so, die vorige skyfie het ek julle 'n bietjie meer gehelp. Ek het vir julle gewys wat is die inkomstes, wat is die uitgawes? Want ek wil julle net begin gewoond maak hoe om daai state te ontleed en dan ook die bewerkings te doen. Nou vir hierdie een gaan ons weer na 'n paar ander tipe vrae kyk. So jy gaan nou vir my op jou eie kyk wat is die bates, wat is die laste, wat is inkomstes en wat is uitgawes. En voordat ons aanbeweeg, het ons so 2 weke terug omtrent, het ons hierdie skyfie ook behandel oor bates en laste en inkomstes en uitgawes en ons het gesien bates is al die waarde van 'n besigheid of van 'n persoon, reg. So dit het vir hom waarde, soos byvoorbeeld sy motors, sy geboue, sy masjinerie ensovoorts. Dit wat hy eintlik nodig het sodat sy besigheid ook kan funksioneer, reg. En dan het ons gesien laste is hierdie lenings, reg, hierdie lenings, hierdie uitgawes van hom of nie die uitgawes nie, meer die lenings van as hy 'n lening byvoorbeeld aangegaan het by 'n bank om nuwe masjinerie te koop of om voorraad te gaan koop. Seuns en dogters, voordat julle hierdie werkkaart gaan voltooi, wil ek graag 'n beroep op julle doen om weer eens net in julle skrifte te gaan kyk wat is die definisie van 'n bate en van 'n las, reg? En dan het ons ook gekyk na inkomste. Inkomste is hierdie geld wat 'n persoon verdien, dit kan sy salaris wees of as hy nou 'n besigheid het, gaan hy sy inkomste verdien deur sy produkte verkoop en 'n wins te maak. So daai gaan al sy inkomste wees, sy verkope. Dit wat hy verkoop, die geld wat hy inkry, is sy inkomste, reg. En dan die uitgawes, het ons gekyk, ons het ook gepraat van bedryfsuitgawes en ons het gesien dat bedryfsuitgawes hierdie uitgawes is om die besigheid suksesvol te laat funksioneer elke dag. En as ek het so kan stel, dat die besigheid elke dag sy deure kan oopmaak, so hy moet hierdie uitgawes dek, hierdie uitgawes is eintlik 'n moet in die besigheid, byvoorbeeld hy moet loone betaal, hy moet huur betaal, of hy moet water en elektrisiteit betaal, of hy moet belasting betaal, of enige iets wat hy moet betaal om hierdie besigheid van hom suksesvol te laat funksioneer. Reg, seuns en dogters. Ek het weer vir julle gevra om in julle PDF dokumente vir my mooi te gaan kyk, want onthou, hierdie werk is nie in jou handboek nie. Jy gaan dit nêrens in jou handboek kan kry nie, so jy sal dit vir my moet gaan afskryf en ek het vir julle gevra, gaan skryf vir my die datum, die opskrif, so gaan kyk by die aktiwiteit wat oor hierdie werk handel, op julle PDF dokumente, wat sê die instruksies daar? Ek vra vir jou skryf die datum, en ek vra vir jou skryf die opskrif, dan los jy die spasie oop, en dan trek jy hierdie kolomme mooi netjies oor in jou skrif. Reg, en ons het gesien, en ons het dit al baie bespreek ook, dat ons kolomme altyd met 'n potlood trek, so dat ons dit netjies kan trek, so as ons 'n foutjie maak, dan kan ons dit uitvee, mooi netjies oordoen en ons gebruik 'n liniaal en 'n skerp potlood, 'n grys potlood. Dan kan julle vir my die beskrywings inskryf met pen, as ook die bedrag. Reg, julle kan hierdie twee kolomme dan nou in jou skrif
gaan oortrek en maak zeker dat jij die rechte bedrag inskryf. En onthou ookies, as jy die verkeerde bedrag inskryf of om selfs verkeerd in te kop jou sakrekenaar, dan gaan jou bewerkings verkeerd wees. So jy gaan nou vir my op jou eie, nou merk, langs elke beskrywing, of dit een bate, een las, een inkomste of een uitgawe is. Nou ek gaan jou gegaan hier so help. Kom ons kyk gegaan, hier inkomste is. Kom ons vat hier inkomste is, die derde enigie hier so. Dit gaan een inkomste wees. So jy gaan net op jou papierkie of op jou kolom mooi netjies met een potlood skryf, I vir inkomste is. Reg, kolletjie I vir inkomste is. Right. En dan, hierdie een sal ek jou ook mee help, druk werk, dit gaan een uitgawe wees, so jy maak dit een U, reg, een U vir uitgawes. Dan gaan jy nou langs elkeen skryf, dit is maar net om het vir jouself makkeliker te maak, as jy jou state verder moet optrek. Nou kom ons kyk gegaan hierso, hulle sê, hulle vraag vir ons by die eerste vraag, noem enige drie bates wat Bob in die besigheid het en gee die waarde van die totale bates. Kyk mooi wat vra die vraag, hy sê noem enige drie bates wat Bob het en dan gee vir my die totale waarde van die bates. So jy gaan hulle vir my neerskryf, jy hoef nie die vraag af te skryf nie, ek sê weer eens, as jy hom wil afskryf, is jy meer as welkom, andersens net onder jou kolomme, spasiekie oop, een lijntje oop, jy skryf mooi nummer 1 in die kantlijn, en dan beantwoord jy jou vraag. Ok, ek sal julle weer oorsien, jy mag het weer in potlood beantwoord hierdie antwoorde, en sodra ek die memorandum vir julle uitstuur, dan kan jy het mooi netjies in pen oorskryf. Want omdat hierdie is nie assesserings nie, ne? Hierdie is net oefeninge. Ek kan jou nie nou assesseer daarop nie, ek wil jou net oefen om te kyk of jy die werk verstaan. Ok, vraag nummer 2. Lys al die laste wat Bob se besigheid het en gee die totale bedrag van die laste. Ok, so lees mooi, hulle sê, lys al die laste wat Bob se besigheid het en gee die totale bedrag. So jy gaan weer eens vir my, al die laste onder mekaar skryf, jy skryf die beskrywing, jy maak vir jou klein kolommiekie, waarin jy die een kant skryf, dit is die, byvoorbeeld, kom ons sê, die laste is een lening, een van dit is een lening, en dan gaan jy in die ander kolommiekie skryf die bedrag, en dan gaan jy allemaal mooi netjies onder mekaar skryf, en dan gaan jy hulle vir my optel, en vir my skryf in die laaste lijntjie van die kolom, gaan jy vir my skryf totale laste, en dan gaan jy vir my die antwoorde opgee. Vraag nummer 3, noem 2 van Bob se inkomste rekeninge, sowel as die waarde van die totale inkomste. So gaan kyk vir my, watter 2 inkomste rekeninge het Bob, en wat is die waarde daarvan? Weereens, in 'n kolomformaat, skryf die inkomste rekeninge onder mekaar, met die beskrywing en die bedrag, tel hulle vir my op, en geef vir my die totaal. Vraagie nummer 4. Wat is die vernaamste vorm van inkomste vir Bob se besigheid? En dan verduidelik jy vir my jou antwoord in jou eie of op jou eie. So kyk weer, wat is die vernaamste vorm van inkomste vir Bob se besigheid? So wat is sy, ek wil amper vir jou so sê, wat is sy hoofbron van inkomste volgens daai state? Vraagie nummer 5. Maak 'n lys van al die uitgawes van die besigheid en bereken die totale uitgawes. So nou gaan jy vir my gaan kyk, maak 'n lys van al die uitgawes van die besigheid en bereken dan die totale uitgawes wat hy moet betaal. Regseuns en dogters, ek glo julle gaan mooi regkom daarmee. Onthou, maak elke vraagie as ons byvoorbeeld by vraag 1 as jy die bates moet doen, trek vir my die kolommiekie, jou kolommiekie moet 2 kolomme in hê, een vir die beskrywing, en in die rechterkantste kolommiekie
is die bedrag altijd. Dan kom je beschrijvings mooi netjes onder elkaar. En die bedrag in die bedragse kolom kom je bedrag mooi netjes onder elkaar. En dan hou hem altijd de R voor op te zetten voor die bedrag. Want ons werk met randen in Zuid-Afrika. En omdat ons werk nie nou met, eindelijk met een wiskundige som hier nie, so as jy die bedrag daar neerset, moet jy die R vooraan sit, om aan te dui dat het een geldeenheid is. Reg, en die R sê dan vir ons, dit is een Suid-Afrikaanse rand. Dan tel jy hulle vir my mooi by mekaar op, trek een lijntje en skryf die totaal in die een kolom en in die tweede kolommiekie onder die bedrag, die totale bedrag bijvoorbeeld van die bates. Selle gaan jy nou doen met vraag 2, 3, 4 en 5. Maar ek glo jy gaan regkom, doen alles mooi in potlood, soos ek weer eens sê. Hierdie is net oefeningen, dit is net om te kyk of jy al die werk verstaan en ek glo jy sal dit geniet. Goed, seuns en dogters, kom ons kyk gou na die res van die vragies. Ons het in totaal 10 vragies. Vragie nummer 6. Moet jy vir my gaan bereken, het Bob een wins of een verlies gelei? So jy gaan vir my jou berekeninge maak, jy gaan dit weer in kolomformaal doen, onthou ons het dit so bykie vroeger ook gedoen met ons skyfies, vroeger in die kwartaal kan ek amper sê, wat ons begin het met hierdie aanbiedings, hierdie op die platforms, gaan kyk weer mooi naar die voorbeelde wat ek vir julle gewys het, onthou trek na jou kolommiekie en dan wys jy, lys al jou inkomstes mooi onder mekaar, groepeer hulle mooi onder mekaar, en dan bereken jy die totaal van die inkomstes, en dan in die, los jy lijntje oop, die selle kolom kan ek amper sê, gaan jy aan, en dan skryf jy uitgawes, en met al die beskrywings onder dit, en as ook die bedrag van die uitgawes. So wat jy dan gaan doen is, jy gaan vir my al die uitgawes ook bereken, optel op jou sakrekenaar, en vir my die antwoord kry. En dan baie belangrik, omdat ek het laas ook daaroor gepraat is, dat een mens moet versigtig wees as jy hierdie goedjies uitwerk, want jy kan dalk net een foutjie maak, in die eerste plek moet jy seker maak, jy tik het reg op jou sakrekenaar in, en in die tweede plek moet jy seker maak, jy tik eerste die inkomste, sy totale bedrag op jou sakrekenaar in, as jy die wins of die verlies wil bereken. Bijvoorbeeld, jy het die totaal gekry van die inkomstes, so tik eerst die bedrag in, die totale bedrag, dan druk jy minus, en dan druk jy die totale bedrag in van die uitgawes, ne? En dan druk jy is gelijk aan. Dan sal hy vir jou een bedragje gee, of een antwoord gee op jou sakrekenaar. En dan as daar net een gewone antwoord is, net die getal wat hy vir jou gee, dan weet jy dit is een wins wat hierdie persoon gemaakt het. As hy dalk een minus, en dan die getal vir jou gee, dan sal dit een verlies wees. Omdat ek het vir julle ook gesê, as jy gaan eerste die uitgawes gaan intik, in meeste gevalle, as jy die uitgawes eerste gaan intik op jou sakrekenaar, en jy druk minus die uitgawes, of die, excuse, die inkomstes, en jy druk is gelijk aan, dan gaan hy heel moontlik vir jou een minus uitgooi. So dan gaan jy automatisch dink, dit is een verlies wat die persoon gelei het, maar dit is omdat jy dit verkeerd op jou sakrekenaar ingedruk het. So belangrik, tik eerst die inkomstes uit, die totale inkomste, tik hom op jou sakrekenaar in, en dan druk jy minus, en dan die totale uitgawes is gelijk aan antwoord. Ok, en dan vraag 7, denk jy Bob is tevrede met sy bezigheid, gee rede vir jou antwoord, ag sommer jou eie antwoord, en dit sal bepaal word deur om te kyk of hy een wins of een verlies gelei het. As hy een wins gelei het, en dan moet jy vir my maar gaan kyk, denk jy dit is een goeie wins, denk jy dit is realisties. So jy kan jou antwoord daarom vir my beantwoord om te sê, is Bob tevrede met sy bezigheid? En dan vraag 8, wat er soort bankrekening denk jy gebruik Bob vir sy bezigheid? Verduidelik jou antwoord. Gaan kyk bietjie na die type bankrekeninge wat ons al reeds behandel het, en dan sê jy soms vir myself, watter type bankrekening denk jy gebruik, hou Bob. Dan vraag 9, wat is die naam van die dokument, wat Bob elke maand van sy bank sal ontvang? Denk jy hierdie dokument sal vir Bob van nut wees? En verduidelik jou antwoord. Reg, en ons het baie tyd daarin ook spandeer, ne, in die vorige skyfies. Ons het van 'n sekere staat gepraat, ne, nou verduidelik ook maar vir jou, my vir jou antwoord, om te sê, denk jy Bob sal hierdie dokument as nuttig kan gebruik, sal hy hom kan gebruik om sy besigheid beter te kan
organiseer of te kan bestuur en zelfs ook besluiten te maken. Vraagie nummer 10. Geef 5 voorbeelden van transacties wat Bobse bezigheid dier die loop van een maand zal doen. Recht, onthou, wat het ons gesê, wat is transacties? Gaan kyk weer mooi na met die skyfies, ons het dit by die hersiening van hierdie week ook gedoen. So gee jy vir my 5 voorbeelde van die types transacties wat jy dink Bobse besigheid dier die loop van die maand sal doen en gaan kyk ook na die state. Seuns en dogters, baie dankie vir julle tyd. Ek hoop julle kom reg met hierdie werkies. Ek gaan dit weer vir julle sê, as julle sukkel, moenie huiwer om my te e-pos nie en dan sal ek julle met die grootste liefde help en julle probeer beantwoord. Doen maar eers die werkies in potlood, of die antwoorde in potlood, en dan as jy dit, die memorandums later in die week by my ontvang, dan kan jy het mooi netjies in pen gaan oorskryf, en die grootste rede hoekom ek dit maar doen, is sodat ons skrifte mooi netjies kan onthou. Kyk, meneer gaan nie nou omgee, sê het eers in potlood doen, en dan die regte antwoorde mooi netjies gaan oorskryf in pen nie, want dit is net oefening, dit is net om jouself te oefen. As jy dit nie so wil doen nie, as jy meer as welkom om het in pen te doen en dan jou antwoorde reg te maak in potlood, as jy in die toekoms wil kyk waar het jy 'n foutjie gemaak. Seuns en dogters, mag julle 'n mooi geseënde dag verder hê. Tot ziens julle.